Welkom vriende by nog 'n herdenking van in deel 2 vandag van hierdie herdenking, geloof wat God behaag. Kom ons bid saam. Liewe Heer, baie dankie weer eens vandag vir die voorreg om na u woord te kan luister. Dankie dat ons vandag weer eens kan lesse leer uit die geloof van Abraham, hoe hy u vertrou het, Here, alhoewel hy nie alles verstaan wat u vir hom gesê het nie. Mag die Gees vandag weer eens die woord op ons harte penetreer en wat ons nie net sal hoorders wees van die woord nie, maar sal daders wees van u woord. Ons bid in die naam van Jesus. Amen. Vriende, in vandag van ons kort herdenking het ek graag twee teksverse om met u te deel. En die eerste teksvers kom uit Genesis hoofstuk 22 vers 7 en 8. Die Bybel sê, toe vra Isak, hier is vuur en hout, maar waar is die lam om te offer? Abraham het geantwoord, my seun, God sal sy eie offerlam voorsien. En dan ons tweede teksvers word gekry in Hebreërs 11 vers 17 tot 19. Die Bybel lees, deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy eniggeborene geoffer, aan wie gesê is, in Isak sal jou nageslag genoem word, want hy het gereken dat God mag het om selfs uit die dode op te wek. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Mag die Here sy twee verse seën tot ons harte wat ek nou vir u gelees het. Jy sal agterkom, ek het nie die hele Genesis hoofstuk 22 vers 1 tot 14 waar hierdie storie opgeteken is vir u gelees nie, weens tyd natuurlik. Maar vandag wil ek vir u weer eens sê baie welkom na hierdie reeks geloof wat God behaag. As u deel 1 gekyk het, dan het jy gesien daar het ek die skrif gebruik in Hebreërs 11 vers 6 wat vir ons sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En ons het geleer daar dat ware geloof vertrou selfs wanneer ons nie alles sien nie. En vandag gaan ons kyk na een van die grootste, ek glo is een van die grootste gelooftoetse wat ons in die Bybel kan kry. Abraham en Isak op die berg Moria. Ek het gister begin met 'n vraag met deel 1 en vandag wil ek graag weer hierdie boodskapie begin met 'n paar vrae. En die eerste vraag is, vriende, wat doen jy wanneer God vra dat jy iets moes loslaat wat vir jou kosbaar is? Wat doen jy wanneer God se opdrag nie sin maak nie? Wanneer God se plan bots met jou gevoelens en met jou planne? Wat doen jy wanneer God stil lyk? Wanneer jy nie die uitkoms ken nie? Want dit is presies wat Abraham deurgemaak het, waar hy hom bevind het, vriende. Die seun waarvoor hy jare gewag het, die seun van die belofte, die seun deur wie God 'n groot nasie beloof het, kom nou en God sê, neem jou seun, jou enigste seun wat jy liefhet, en offer hom. Dit maak nie sin nie. En so my kort boodskapie wil ek graag opsom deur vir u die volgende te sê, vriende. Geloof wat God behaag, vertrou God se karakter, selfs wanneer God se opdragte nie verstaan kan word nie. En so vriende, die vraag vandag wat ek eers vir die vraag vir u is, wat doen geloof wanneer God dit toets? Wat doen geloof wanneer God dit toets? Genesis 22 vers 1 sê, na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel. Jy sien vriende, God het Abraham nie versoek nie, God het hom getoets. 'n Toets openbaar wat reeds in die hart leef. God het geweet, vriende, Abraham het geloof. Maar nou sou daardie geloof openbaar word. En nou sien die Bybel sê vir ons, Abraham argumenteer nie, hy kla nie, hy onderhandel nie met God nie. Hy staan vroeg die volgende oggend op, soos God vir hom gevra het om te doen, want jy sien, ware geloof gehoorsaam selfs voordat ons alles verstaan. Jy sien, baie mense wil eers die hele pad sien voordat hulle die eerste tree gaan gee. Maar geloof sê, ware geloof sê, Here, ek sien nie die hele pad nie, maar ek ken die een wat my lei. Dis ware geloof, vriende. Jy sien, ek wil vir julle vertel kortliks, ek kry 2016 die opdrag, ek moet gaan studeer by Heidelberg College om 'n predikant te word, en ek sê vir my predikant daardie tyd, ek sê vir hom, nee, my vriend, my leier, jy maak seker maar fout, nie vir my nie, want jy sien, ek het nie geld nie, nommer 1. Ek begin vir hom verskonings te gee. Nou daai is 'n ware verskoning gewees wat ek hom gegee het, waaragtige verskoning, ek het nie geld nie. Okay? Nommer 2 sê ek vir hom, ek is nou 2 jaar nou die persoonlike bediening leier van my kerk. Ek geniet my ten volle uit hier in die kerk, vriende, sê ek vir hom, in die huis van die Here. Ek is nou 7 jaar 'n radio-omroeper waar ek by 2 radiostasies uitsaai en die woord van die Here verkondig, sê ek vir hom. Ek werk nou al vir 12 jaar met jong seuns by 'n jeuggevangenis waar ek elke dag die woord van die Here met hulle bedien. Jy het nie nodig om 'n predikant te word, sê ek vir hom, om saam met die Here te werk nie. Want ek glo nie ons werk vir die Here nie, ons is medewerkers saam met God. Okay? As 'n voorreg om saam met hom, as sy werk. Okay, hy nooi ons om saam te kom werk. Is die grootste eer, by the way, om saam met God te kan werk. Okay? En hy sê vir my, okay, ek hoor wat jy sê, maar ek wil vir jou die volgende sê. Ek glo God wil jou grondgebied vergroot. Ja, die hele Suid-Kaap ken nou al vir jou al, jy's by radiostasie, jy toer, die hele Suid-Kaap toer jy vol, en ek glo God wil jou grondgebied vergroot, en jou verskoning van geld wat jy nie het nie is waar, maar het jy geloof in die God wat jy oor preek en van sing? En ek het gaan bid daaroor, vriende, en 4 jaar later het ek klaar gestudeer, sonder geld, in geloof gaan studeer. Ek het 'n bietjie geld gehad, nie baie nie, maar ek het God gaan raadpleeg en vra, Here, is dit U wil die wat ek moet gaan studeer? Want ek wil in U wil wees. En die Here het was nie maklik geweest nie, vriende, want as God jou geloof wil strek, wil vergroot, dan moet hy jou deur smeltkroese plaas. Ja, hy moet jou deur storms plaas, want hy wil nie bederfde kinders grootmaak nie. Hy wil hê jy moet sterk in jou geloof word, en om dit te doen moet hy jou deur toetse plaas. En dis presies wat hier vandag gebeur met Abraham. En so die vraag is, hoe kan ons God vertrou wanneer ons nie verstaan nie? Hebreërs 11 vers 19 gee vir ons hierdie antwoord, vriende. Ek het vir julle gelees dat Abraham, sê die Bybel, het gereken, luister vriende, dat God selfs die dode kon opwek. Halleluja, ek raak nou opgewonde oor God se woord. Het ons daardie geloof in God dat ons soos Abraham glo dat God selfs sy seun kan opwek uit die dode uit? Jy sien, Abraham het nie sy geloof in die situasie geplaas nie, vriende. Abraham het sy geloof in God geplaas, want hy het geweet as God Isak, luister, beloof het, prys die naam van die Here, sal God sy woord weer eens hou. Abraham het nie geweet hoe God dit sou doen nie, maar hy het geweet wie God is. Moenie dit mis nie, vriende. Jy sien, geloof leef nie van verklaringe nie, geloof leef van verhoudings. Jy weet wie God is. Jy sien, toe my pastor vir my sê, Demas, jy moet gaan studeer, en hy het vir my begin praat oor wie God is en my herinner oor wat God in die Bybel gedoen het, maar ook in sy lewe, in sy broers, hy is 'n tweeling, hulle het gaan studeer sonder geld, die ander broer, sy pa, en toe bring die Heilige Gees by my terug, maar jy het 'n pad met wat jy met die Here stap. Hoekom is jy nou bang vir die ongewone? Hoekom vertrou jy nie God kan vir jou voorsien van geld nie om te studeer nie? Jy sien, maar ek het 'n verhouding met die Here gehad. En so ek het gegaan na hom toe terug en met hom te gaan praat. Here, as dit U wil. Ek kan dit doen, maar as dit U wil, wat ek het nou vir u gesê, ons hoef nie almal predikante te wees om saam met die Here te werk nie. Alright? Maar as die Here jou roep vir iets spesifiek, vir 'n doel, moet jy by hom gaan uitvind of dit wel so is as hy die mens gebruik. Gaan maak seker en die Here gaan nog ander mense gebruik om wat hy vir jou wil sê te bekragtig, wat hy ook in my geval gedoen het. En so, vriende, wanneer jy God ken, kan jy hom vertrou, selfs wanneer jy hom nie verstaan nie. En so die vraag is, waar sien ons God se voorsiening in hierdie storie? Die Bybel sê net toe Abraham die mes oplig, roep die engel van die Here: "Moenie jou hand aan die seun slaan nie." En die Bybel sê daar sien Abraham 'n ram vasgevang daar in die bosse, vriende. God het reeds voorsien, luister, voordat Abraham dit gesien het. So daarom noem Abraham die plek Jehovah Jireh, die Here sal voorsien. U sien, vriende, partymaal sien ons eers God se voorsiening, luister, nadat ons gehoorsaam was. Oh, ek ken baie mense, jy weet, hulle wil eers die voorsiening sien eerste voor hulle beweeg. Maar ware geloof beweeg, want dit weet, luister, dat God reeds daar was. Wat God sê, het reeds gebeur. Wat God beloof, het reeds al plaasgevind al. Want jy sien, ek en u lewe in vandag, God lewe reeds in môre. Hy het reeds môre gesien, dis hoekom ons hom kan vertrou. En so wat leer ons vandag uit Abraham se geloof, vriende? Nommer 1, ons leer: geloof is gehoorsaamheid sonder volledige antwoorde. Tweedens, geloof vertrou God se karakter. Hy sê God wie sou lieg nie. Hy's 'n God van liefde en genade. Geloof, vriende, plaas God bo die grootste aardse besittings. Dit plaas God heel bo. Geloof hou vas aan God se beloftes. Geloof glo dat God 'n uitweg het, selfs wanneer ons dit nie sien nie. Jy sien, my gunsteling skryfster skryf in Patriarge en Profete die volgende, dat Abraham se toets die swaarste toets was wat ooit aan 'n mens gegee is. Sy sê dat die hele hemel met intense belangstelling toegekyk het. Abraham, vriende, het gewys dat hy God bo alles liefhet. Sy verduidelik verder ook dat hierdie gebeurtenis bedoel was om die Vader se liefde te openbaar wat sy eie seun vir die mensdom sou gee. Jy sien, vriende, Abraham se geloof was gebaseer op die betroubaarheid van God se woord. Want ware geloof rus nie op gevoelens nie, vriende, maar op God se beloftes. Jy sien, Abraham was bereid om die gawe terug te gee. Hoekom? Omdat hy die gewer van daai gawe vertrou het. Halleluja. En so, vriende, hierdie storie gaan eintlik baie meer oor Abraham. Dit wys vir ons vooruit na Jesus Christus. Jy sien, die berg Moria het Abraham sy enigste geliefde seun het hy geneem daarna toe. Eeue later het God sy enigste seun gegee. Isak het die hout gedra, maar Jesus het die kruis gedra, my vriend. Isak is gespaar, maar Jesus is nie gespaar nie. Die Vader het nie op die laaste oomblik gestop en gesê: Nee, wat maak hulle met my seun nou op die kruis nie?" Nee, hy het toegelaat dat die offer voltooi word en dat ek en u gered kan word. Die ram in die bosse, vriende, probeer ek vir u sê, wys na Christus. Jesus het ons plaasvervanger geword, want waar ons moes sterf, het hy in ons plek gesterf. En daarom raak my siel nou baie bly, vriende, want ons kan vandag as Christene juig. Ons dien 'n God wat voorsien, ons dien 'n God wat sy beloftes hou, ons dien 'n God wat self die dooies kan opwek. Ja, ons dien 'n God wat nooit laat vaar nie, en as hy vir Abraham voorsien het, sal hy vir jou voorsien. As hy vir Abraham deur die toets gedra het, sal hy jou deur jou toets. iets dra, my vriend. As hy sy eie seun gegee het, sal hy jou ook nie verlaat nie. En vandag sê die Here, vertrou my, hou aan glo, hou aan die pad met my stap, hou aan gehoorsaam wees, want geloof wat God behaag, is geloof wat sê, Here, selfs wanneer ek nie verstaan nie, vertrou ek ten volle op U. Halleluja. Kom ons bid saam, vriende. Vader, baie dankie weer eens vir vandag se woord, dat U die voorbeeld van Abraham vandag vir ons gee om vir ons te sê dat U steeds dieselfde God is wat voorsien, wat ons lei en wat ons red. Help ons, Abba, om U meer te vertrou as ons omstandighede. Gee ons 'n vaste geloof wat gehoorsaam is, 'n geloof wat volhard en 'n geloof wat op U vertrou. Mag ons hierdie week leef met die sekerheid dat U ons nooit sal verlaat nie, en ons gee U al die eer en al die lof in die wonderlike, magtige, kragtige naam van Jesus Christus ons Here. Amen.